Vir vandag se geleentheid, breë glimlag. So altyd 'n groot geleentheid om 'n derby te wen teen United. Dit kom nooit maklik nie. Ons het dit gesien. So maar jy is seker baie tevrede met jou span se vertoning. Ja, regtig, ek is trots op hulle. Hulle het vir 80 minute beklei, so mens kan regtig net bly wees daarvoor. Net dankie sê aan United. Hulle het 'n game opgesit vandag. Ek dink dis wat die skade wou gehad het. Dit was hard, dit was vinnig, dit was physical. En ek dink dis hoekom die ouens uitgekom het. So baie dankie aan hulle. As hy so ek weet nie of jy jou vinger kan lê op enige iets spesifiek wat Wanderers hierdie seisoen reg doen nie. Julle het nog geen game verloor nie. Julle het redelike diepte, voorspelers, agterspelers, ouens wat eers vandag hier was in die prentjie nie, soos Dani van der Merwe en Nati van Rensburg, ook baie dinamiese spelers wat ook opgeroep is vir die Namibiese span. So maar die dinge lyk goed by Wanderers, sou jy sê. Ja, ek dink ons is besig om die regte gees te skep, regte kultuur te skep, so mense wil na ons toe kom. En dit waardeer ek. Ek dink dit is nie net hierdie jaar gewees nie, ek dink dis die laaste 3, 4 jaar wat ons bou daaraan. So ek is bly die spelers kan dit sien en mense wil kom. So ja, dit skep vir ons diepte, dit skep vir ons regte kwaliteit pool om uit te kies. Soos jy sê, Dani, Nati, hier's nog 'n paar name wat kan uitkom by ons. So ja, ek wag dat hulle aansluit en dan kan ons dit nog druk. As hy so julle het tog 'n wedstryde oor teen Kudus volgende naweek, dink ek, wat nommer 2 op die puntelys na julle is. Hoe sien jy daai wedstryd? Kudus is altyd moeilik, Kudus daar's nog moeiliker. So ek sien uit daarvoor, ek sien uit vir die challenge. Hopelik kan ons span dit bring en regtig alles gaan gee soos wat ons vandag het, dan gaan dit interessant wees. As hy dan eers al seker hier van ons van Wanderers af min of meer. Dankie vir jou tyd. Baie geluk met die wen. Dankie. As hy.